Hi. Jou hare, baby? As die wand, man, as die wand wat my haar aan ons toe gemaak het. Ek het gesien. Hy het 'n mimie gemaakt van ons. 'n meme. Hey, dat is hetzelfde ding, man. As jou skuld. Ek wil praat van jou. Wat? My kostroon praat nie. I have the voice of an angel. Javitan, it's so soothing. Maar my kostroon is Jay, imatat as Jay. Okay, sorry baby, as ek sorry. Jy moet inklim in jou stroon. Javitan, change your attitude. Jy moet ophou shout en aangaan soos 'n melding. Okay baby, ek het nie meer so skree nie. Sorry baby. Ja, okay. Maar gaan ons iets vanaand? Nee, ek gaan net boentjies toe maak. Sien jou later. Bye. Okay baby, sorry. Love you. It's time.